Goeiedag en baie welkom hier by ons oordenkingtyd saam waar ons speel in die woorde van Jesus, die verhale van Jesus en waar ons onsself in die storie sit. Nou ons is besig met die vrou wat in hoofspel gevang is en ek dink dis 'n ideale storie om jouself in te plaas. Al ons sonde, al ons gebreke, al ons tekortkominge. Hoe hanteer God dit? Hoe hanteer mense dit? En wat kan ons daaruit leer? Hier aan die einde van die verhaal, Johannes 8:11 sê Jesus, sy het geantwoord, niemand nie meneer, Jesus sê toe vir haar, ook ek veroordeel jou nie, gaan maar en moet van nou af nie meer sonde doen nie. Hier is waar Jesus sê, ek veroordeel jou ook nie, maar dan sê Jesus iets by, gaan nou en moet nie meer sonde doen nie. Ek dink die eerste woorde is die belangrike, Jesus wil jou nie kom veroordeel nie. As jy die hele verhaal lees, Johannes 3 vers 16, so lief het God die wêreld gehad, dat hy sy enigste gebore seun gestuur het, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore sal gaan nie. Vers 17 en verder sê hy het nie sy seun gestuur om te kom oordeel nie. Jesus wil nie dadelik kom oordeel nie. Ons het allemaal sonde en as God moet oordeel, sjoe mens, hy sal ons allemaal veroordeel, want ons allemaal het sonde. Maar Jesus sê, ek kom veroordeel jou ook nie. En dan sê hierdie baie belangrike woorde, ga nou en moenie verder sondig nie. Het jy geweer is moontlik om op te hou met sonde? Dis moontlik om te groei in heiligheid, maar alles begin by jy ontvang eers genade. Jy moet eers by daai punt kom waar God in jou oë kyk en vir jou sê, ek veroordeel jou nie. Jy's vergewe, dis verby, jy's skoon gewas, jy's nuut gemaak. En dan van daar af verder, ga nou en leef in hierdie vryheid. Moet nou nie weer gaan sonde doen nie. Kom ek en jy sê dankie, dat ons nie veroordeel is nie, en dat God ons nou die krag gee, om sonde vry te gaan leef. Kom ons bid dit. Hemelse Vader, baie dankie vir hierdie woorde, ek veroordeel jou ook nie. Dankie Jesus, jy het nie aarde toe gekom om mense te oordeel nie. Jy het nie gesterf van 'n kruis om mense te oordeel nie. Jy het gekom om ons te red, om ons te verlos, om ons nuut te maak. En nou Here, dankie dat ons kan leef sonder sonde. Dankie dat ons kan ophou sonde doen. Dankie dat ons kan verander in ons gewoontes, ons gedrag. Dankie daarvoor, Here. In Jesus naam. Amen. Goed gaan. Sien jou weer.